Kombuis word met trots geborg deur Be Well. Be Well. Love. Food. Life. Ons gaan nou wel nie koek bak vanoggend in die kombuis nie, maar Chef Stavros is saam met my die Griek en ons gaan 'n warm gereg maak en bietjie later miskien 'n koue gereg. Chef Stavros, welkom. Goeiemôre. Wat maak ons? Ons meer is een soort spinasie. Gewoonlik gebruik die mense sweet chard. Vandag gebruik ons baby spinach wat sagte en lekker is om te smaak. Ons gaan 'n warm dis maak en 'n slaai vir 'n braai. Lekker. So, wat ons hier nodig het is bietjie Be Well olive olie, extra virgin. Just a splash, niet te veel nie. En dan gaan ons die spek ingooi. So ons hy gebruik bacon. As jy die streekie bacon gebruik, het hy bietjie meer smaak en as die gewone een. En as hy klein gesny, nee. Ja, hy is klein gesny en hier het ons spring onions. Wat is ja, wat ons ook nou gaan ingooi. Sru hierdie bietjie. Lekker. Ons wil hele daai eie nou translucent raak, sorry. Die eie moet deursigtig raak, ok, soos wat hulle braai. Moet ons hulle bruin braai of stadig eerder as wat hy... Net te braai nie, hy moet net so wit sag was. Ok, waserig lyk. Nou, die volgende ding gaan ons insit is die spinasie. Ons het hom nou skoon gemaak, en die einde afgehaal, sit hom in. En wat ons sal hê dat hy nou net afwil, dat hy sag raak. Vir ons die mosterd gaan insit. So die, wat ons hier gebruik, ons het spinasie, ons het die spek en die eie. Ons braai dit af, ons sit hierdie, as dit nou sag geraak het, dan gaan ons 'n bietjie mosterd deeggooi. En net voordat ons bedien, net 'n bietjie room, nie te veel nie. Roer dit deur. Dis wat ons nou op die dis gaan sit vir julle vanoggend. Lekker sy dis vir 'n sonndagete. Lekker. Ek wil graag weet, chef, hoekom het jy gooi jy nie water by om die gaan die man sy eie stoom sag kook en af. Spinasie is dit sit waar daar stoom al klaar in die dinge, solank jy die deksel bo sit, dan gaan hy afsag word. En mag ek vir vra hoekom jy nie knoffel bygooi nie? Want die spek en die eie het sy eie smaak. Knoffel nou onthels heeltemal aan te smaak. Nou weer alles. Okay, goed. En jy het gesê ons gaan mosterd gebruik. Dis is dit enige tipe mosterd Dijon of korrel mosterd? Ek gebruik wat ek eers op die rak kry. Okay. Onthou ons kooker deur is net vir die smaak. Okay. Right, en hierdie is 'n Duitse mosterd wat baie lekker is. Okay. Bietjie meer soeter eintlik. Hy's bietjie soeter en bietjie sagter as die gewone Dijon mosterd wat bietjie skerp is. Okay, goed. So mosterd en room. So dis 'n persoonlike smaak. Ek verstaan. Okay, goed. Ons gaan die resep en alles vir jou op ons YouTube kanaal sit na die tyd, so as jy hierdie wil maak. Dis genoeg mosterd vir daai. Lekker. Gaan jy hierdie by die huis kan maak. Dis die warm gedeelte van vanoggend se spinasie dis. Ons gaan later terugkom en dan het ons die koue gedeelte van hierdie spinasie dis met Chef Stavros. Onthou besoek ook Biwa se webwerf vir meer inligting oor hulle produkte. Dis biwafoods.co.za. Nou dat ons nou klaar met die warm dis is, wat nou spinasie is, baby spinach, ons het spekka ingesit, spring onions, het ons nou sag gekook en bietjie van die mosterd deeg gesit om nou om smaaklik te gee. Ons gaan nou net bietjie room insit voordat ons bedien. En is nie baie room nie. It's just a splash. Lekker. Room maak alles lekker, nê? Okay. Stuur hom deur. Dit wat ons vanoggend maak met Chef Stavros is die warm spinasie dis en nou ook die koue gedeelte van hierdie dis mee spinasie two ways soos wat jy sê. Ja. Kan maak. Lekker. En daar sê. Lekker spek, room, daar's die spring onions wat ons daar ingewees, ja. Spinasie, room, alles wat goed by mekaar gaan. Ons gaan nou begin met hierdie heerlike slaai wat jy dan saam met jou braai kan voorsit vir jou gaste en ons gaan nou gaan deur al die bestanddele deur raak. Die bestanddele van die koue dis van die slaai vir die braai. Dis dieselfde. Is reg? Ja. Dis dieselfde. Is not ready. Nee, jy kan sê. Spinasie. Die chili tomaties, jy kan gewone tomaties gebruik. Daar's rooi eie wat bietjie sagter is as gewone eie. Appel. Gerooste amandels. Lekker. En ook 'n sous gemaak van bietjie yoghurt, kruisemunt en avo. Dis baie lekker. So ons pak hom en sit jou slaai af hierso. Wat nou Pieter sit, weet nou spinasie is en nie iceberg lettuce is nie.
Ons gaan een beetje appel daarbij gooien. Een beetje van die amandels. Ik kan mis ander neute ook bygooi. Ek weet pecanuts wat ek altyd saam met appel. Pecanuts gebruik, walnuts is nou die gunsteling een, maar is bietjie duur. Okay. So ek het nou met die amandels gegaan. So jy gaan hom oppak en oppak bietjie by bietjie. Okay, amper soos 'n layered slaai. Dis 'n layered slaai, ja. Okay. En as jy vir die slaai 'n naam kon gee, wat sou dit wees? It's ever and ever an apple. Okay. Met spinach and apple. Dit was nie 'n naam nie. Dis reg. Okay, okay, daar is my appel nou. Okay. Die rest van die... Okay, ek hou daarvan om bietjie suurlemoen nou daar op te sit. Okay. En net vir 'n byt gaan ons bietjie van die Be Well chili olie gebruik. Goed. Net 'n druppel hier en daar. Okay. Net om daai skop in jou mond te gee. Hou jy daarvan om die saus bo op die slaai te gooi of aan die kant te bedien na die persoon wat eet saam? Nee, ek hou daarvan om die saus bo te sit almal. Is dit? Ja, almal as vat een nou al die saus en ons sien niks van. Okay, dit gaan 10-10 en ek wees. Die laaste ding gaan hierdie wees. Lekker. Die mandels en dan gaan ons net soek 'n paar. Wat sal mens doen? Plonse saus bo op die slaai gooi dat almal 'n stukkie kry. Maak nie saak nie, solang dit lekker lyk. Lekker. En lekker proe. Dankie. En that's it, nee? Okay, wonderlik. Daar is jou slaai. Jy kan altyd pietersilie opsny en bietjie bo op sit, net vir dekorasie. Yes. Of suurlemoen. Mense hou van suurlemoen. Skyfies suurlemoen kan ons daar op sit. Wonderlik. Dis lekker om vanoggend met chef Stavros te kon kuier in die kombuis, die Griek. En is natuurlik spinasie twee maniere, die warmdes, die koue slaai wat ons lekker saam met 'n braai kan bedien, vir alles wat so warm is hier in Pretoria. Dankie chef. Baie dankie, lekker dag vir julle. Welkom by die Groot Ontbyt se YouTube kanaal. As jy dit nog nie gedoen het nie, maak seker jy teken aan deur op die rooi subscribe knoppie te klik. Maar vir meer video's soos die kan jy ook gaan na die playlist opsie. Maak intussen ook seker jy kom daagliks terug na die platform toe, want ons maak seker ons hou jou nuuskierig en op hoogte van sake met daaglikse byvoegings.